Hierdie week op Bravo, boer soek 'n vrou aanbieder Nadia Bekes helder die nuwe leefvoorblad op en ons is agter die skerms. Ons sien dat die sanger en aanbieder Andre Venter nie bang is vir 'n bietjie spoed nie. En Andre se voormalige romansangmaat Adam Barnard kuier saam met ons by die Gospel Skouspel. Dis Bravo hierdie donderdag aan 7:30 net hier op Kyknet.